kom by. OK, so daar is ons twee blokkies. Dit is op 'n oppervlakte. Ons het vir A en B. Hy is 8 kg, hy is 5 kg. Iemand stoot hom daar teen 160 Newton en sy wrywing is 20 en sy wrywing is 10. Reg. Nou vra hulle vir jou bereken die versnelling van die stelsel. Nou voordat hulle of voordat jy enigstens dit gaan uitwerk, moet jy eers 'n vrye liggaam diagram gaan teken. Of hulle dit vra of nie vra nie, dis irrelevant. Jy gaan teken dit want wat het ek gister gesê? Jy is spesiaal. Jy is in die klas. Dis 'n voorreg. So jy doen dit. OK? So jy gaan hulle gaan teken al die kragte wat op hulle inwerk, normaalkrag, gravitasiekrag, sorry, dis vir A, dis vir B, FG, FN. Nou moet ek mooi versigtig dink. Hierdie 160 raak net aan A. Hy raak nie aan B. As dit iemand se hand was hierso, die hand raak net aan A. So daar is net 'n toegepaste krag FA daar regs op hom. Maar daar is twee kragte links. Daar is die wrywingskrag en daar is die krag wat B op A uitoefen, want volgens Newton se derde wet, as A 'n krag op B uitoefen, oefen B 'n krag op A uit, dieselfde grootheid teenoor dieselfde rigting. Hierdie ding, as ek het veel gesou gevra het vir punte, sou hy 5 punte getel het. 5 punte beteken 5 kragte. OK, dis belangrik. Dan omdat hier twee wrywingskragte is, gaan ek net onderskei tussen die twee kragte. So hierdie gaan ek noem FK van A, net sodat ek nie die mekaar raak tussen die twee nie. En dan hier het ek net twee kragte, ek het FK van B en dan 'n tikkie krag wat A op B uitoefen. Goed, nou hulle kan vir jou 'n eksamen vra. Die vraag kan wees teken 'n benoemde vrye liggaamdiagram. As die woord benoemde daar is. Hulle vra dit meer in matriek, maar ek sê dit nou al. As hulle sê teken 'n benoemde vrye liggaamdiagram, dan moet jy gaan sê, goed, FN staan vir normaal krag. FK staan vir wrywingskrag. Die rede hoekom hulle dit vra, is baie skole het hulle eie simbole wat hulle nie lekker weet wat om te doen daarmee nie. So dan wil hulle weet, weet die kind wat hulle verteenwoordig met elke krag. OK. Goed, die volgende ding wat jy doen is jy highlight die kragte wat in dieselfde vlak is, die kragte wat bymekaar mag opgetel word en afgetrek word. Ja. Dit is die wrywingskrag op A. Net daar's twee FK's en hulle is nie ewe groot nie, dis op twee verskillende voorwerpe. So ek teken my twee diagramme apart, ja. Sê met my. Hallo Gala. Kan jy? Goed. Reg dan om die versnelling uit te werk, wie het die regte antwoord gekry? OK, Menai, kom gou vinnig heen en skryf op die bord. Wat wil ons gaan nou die versnelling hè? Ja. Dit kan reg verduidelik word. Kom maar nou kyk wat ek gedoen het. OK, wag. Thank you.
vroeg werk hierdie ding. Ons het plus en 'n minus. Sê weer. Okay, well, my antwoord kom reg uit, so bear with me. Okay. Ek weet nou net, ek weet hierdie een kom in die boek by 60 uit as ek reg is. Maar my antwoord draai nog steeds reg uit. Ek sien dit, maar jy kry 'n punt, jy gaan 'n punt kry vir hierdie, en dan kry jy 'n punt vir daai. So dit moet daar inkom, hoor. Ok. Goed, het julle verstaan wat sy hier gedoen het? Ja, maar ben jy net my weer verduidelik, hoe kan sy hierdie krag? Ok, goed, so, ons kyk nou, hulle vraag vir jou, bereken die versnelling van die systeem. So die systeem is al by voorwerpe saam. As dit al by voorwerpe saam is, dan kan hulle moontlik mekaar uitkanselleer. OK? Of versnel. Hoe kan hulle mekaar uit as hulle nog steeds beweeg? Wat is jou woord wat jy gesê het? Gebalanseerd. Hulle is gebalanseerd, Nathan. Stop dit. Versnel hulle.
Daar's ander kragte ook. Dis nie die enigste. Al die kragte kanselleer nie mekaar uit nie. Okay, wag net gou. Laat ons gou stadigie gaan. So sy het gekyk na die geel kragte want daar word regs gestoot en al die geel kragte. Okay? Dit is gesê reg. F net is die som van al die kragte. So dit is die krag wat al B uitoefen. Plus daai krag wat regs is. Minus jy het een krag missing. Waar is die FKB? Ok, so minus daai ene, minus daai ene, minus daai ene. Ok, kan jy sien dat hier die twee is teenoorgestelde van mekaar? Dis hoekom hulle mekaar gaan uitkanselleer. Maar hierdie en hierdie en hierdie is drie verskillende kragte. Hulle gaan glad nie mekaar uitkanselleer nie. En dis hoekom hy nog steeds kan versnel. Daar's net twee kragte wat in ewewig is wat uitkanselleer, die res kanselleer uit. Sê weer? Daar's net twee wat altyd gaan uitkanselleer. Nie altyd nie in hierdie scenario. Sê met my? Goed. Nog vrae? Okay, dan by vraag B vra ek vir jou. Bereken die krag wat B op A uitoefen. Okay. So Marley, as ek vir jou vra bereken die krag wat B op A uitoefen. Moet ek na voorwerp B kyk of voorwerp A kyk? B op A. So waarop word die krag uitgeoefen? Op A. Jy kan ook gaan kyk waar in my diagram het ek hom gaan teken. Daar het ek, hier het ek hom gaan teken. Ok, so ek wil na voorwerp A kyk. Ok, so jy gaan vir die persoon sê beskou A. Voorwerp A versnel, want die hele systeem versnel. So daarom gaan ons na Newton se tweede wet kyk. Kyk weer na die geel kragte en die voorwerp versnel regs. So ek kies regs as positief. Ok, so nou kyk ek nie na die hele systeem nie, ek kyk nou net na A. Ok, so ek het die F van A minus die FKA minus F B op A is gelijk aan M al A. Gaan inzoom nou. Die toegepaste krag is 160, die wrijving is 20. Ek soek hier die krag. Wat gaan die massa wees dat ek daar invul? Abigail. Wat is die voorwerp kyk ek? Voorwerp? A, wat is A se massa? 8. So jy gaan nie sê 8 plus 5 nie, kyk nie na albei nie. Jy gaan sê voorwerp A se massa is 8 en die versnelling het ons nou net gesê is 10. So ek werk met jou fout daarso. So van die een vraag na die ander ene. En dan as jy daai sommetjie doen, Benjamin, wat kry jy? Newton. En in watse rigting wys ons prentjie is dit? Ok, juffrou, ek het gekyk na diagram B en ek het precies dieselfde antwoord gekry. Is wat jy wil sê? Nee? Ok, goed. Jy gaan dieselfde antwoord kry. Hoekom? Newton se derde wet sê, die krag wat hy op hom uitoefen is dieselfde krag as wat hy op hom uitoefen. Maar so jy kon na diagram B gekry het en die sommetjie gedoen het en precies dieselfde antwoord gekry het, maar dan sou jou antwoord gewees het regs. So jy moes dan net wake up gewees het en gesê, ok, goed, wat is die een vraag spesifiek? Hulle vraag hierdie ene. So ek gaan my rigting moet verander na links. Ok, so jy kon na die ander ene gekyk het. Ja, meneer. Ek het klaar. Die krag wat B op A uitwerk, het ek klaar ingesit. Nee, waar hier? Ja, minus
Ja. Maar kan jy nou nie net gaan en sê werk uit wat is die kragtotaal of A sonder B en dan sal dit ook dieselfde met weer vir B. Ah, ek gaan nou kom kyk, dit maak nie sin want jy sê, nou gaan nou na jou nou kom kyk. Goed, vraag 9. Ok, met vraag 9 is daar 'n trein met 2 waantjies. Ok, en daar is tou T en tou S. Ok, hulle sê die lokomotiefse massa is 40 kg. Die trokke het albei 'n massa van 10 kg, 18000, sorry. En dan sê hulle vir jou daar's 'n krag vorentoe van 25000 en is 'n wrywinglose oppervlakte. Goed, ek gaan dit nie daar los nie. Ek gaan my kragte diagramme teken. Ek gaan hierdie noem lokomotief L vir lokomotief en ek gaan hierdie noem A en daar noem B. Okay, net om te onderskei. Goed. Gaan we daar is die krag na die middelpunt van die aarde. Hallo Sien, wat is die probleem? Jy vir ons klas, hulle gaan mal en skree Marco en Paula, die ou sit al voor hulle sermons wil by hulle doen. En hulle skree aardig. Nee, kom ons kry jou nie in die moeilikheid nie. Jylle gaan nie soos mal goed te kere gaan nie. Nee.